Holy Spirit, you touched my soul, you touched my spirit, and you made me whole. You are the light, the truth, the way. I trust in following you night and day. You are the Father, you are the Son, you are the Spirit, you're the Holy One. You are the Holy Trinity. I live through you, oh Lord, you live in me. Goeiedag, geseëndes. Ek is so opgewonde om weer net saam met jou te kuier. Maar voordat ons gesels, kom ons sluit eers die oë. Here, baie dankie vir hierdie wonderlike mooi dag. Ons eer U, Here, U is 'n wonderlike God. En ek bid, Here, dat U net die regmatige plek sal inneem, waar ons nou weer gaan kuier om die woord, dit wat U vir my geopenbaar het, dat ek dit kan deel met hulle wat teenwoordig is. Ons eer U daarvoor. Seën nou hierdie byeenkoms in die naam van Jesus. Amen. Ek glo en vertrou dit gaan goed daar met jou. Jy weet, ek is so opgewonde. In die laaste dae, dan kom die Here en hy openbaar soveel meer nuwe goed wat na vore kom. Kan jy onthou, ons praat nog oor 70x7, en as ek so 'n stukkie net vir jou kan lees, van sessie 1, ons is nou by sessie 2, van sessie 1 wat sê, onvergewensgesindheid maak die deur oop vir demoniese pyniging. Mense, dis nie maklik nie. Dis 'n seer. Dis 'n groot seer as hulle praat van demoniese pyniging. Dit vat my terug, en ek wil vir jou lees, Matteus 18 vers 21. Toe kom Petrus na Jesus toe en hy sê, Here, hoe dikwels sal my broer teen my sondig en ek hom vergewe? Dis 'n vraag wat Petrus vir Jesus vra. Koning Jesus, hy vra toe vir koning Jesus, is dit tot 7 maal toe? Nou 7, die getal, voltallig. En Jesus kom en hy sê vir hom in vers 22, ek sê vir jou, Petrus, nie tot 7 maal toe nie, maar tot 70 maal 7 toe. Nou jy kan onthou in sessie 1 hoe ek met jou gedeel van die gelykenis, jy kan verder weer lees as jy dalk vergeet het, Matteus 18 vers 21, kan jy verder gaan lees daar, van die man wat geld geskuld het, en hoe hy vrygespreek is, en hoe hy weer sy 'n medepersoon ontmoet, en die het hom geld geskuld, baie minder, en toe gryp hy hom in die keel, en toe wil hy hom nie vergewe nie. En toe mense dit gaan vir die persoon weer sê, die eienaar wat hom van tevore vergewe het, weer dit vir hom gaan vertel, en toe roep hy hom terug, toe sê hy, nou gaan jou vrou en jou kinders verkoop word, en ek gooi jou in die tronk, totdat jy dit betaal. Jy weet, geliefde luisteraar, en wat vir my so ontsettend mooi uitstaan is, het jy al gedink hoe Jesus jou vergewe? En die pyn wat hy deurgegaan het vir ons oortredinge, die kruis wat hy deurgegaan het. En Vader het ons vergewe. Jesus het in sy plek, in ons plek, let wel, gesterf aan die kruis. Daarom kan ek jou verder vat. Onthou, daar is 5 vereistes vir 'n blywende vergifnis. Sessie 1 het ek met jou gedeel. Ons gaan aan met sessie 2. Die eerste vereiste vir 'n blywende vergifnis is, berei jou hart voor om te vergewe. Jy moet 'n keuse maak. Ek wil vergewe. Jy kan nie net sê, ja, is reg, ek gaan jou nou vergewe, man, tussentyd beklei jy hond en katte, binne in jou hoor, binne in jou hart, binne in jou kop, dit wil net nie ophou nie.
En ek wil vir jou die versie lees, Matteus 18:35, wat sê, so sal ons hemelse Vader aan julle doen, as julle nie elkeen sy broer van harte sy oortredinge vergewe nie. Berei jou hart voor om te vergewe. Maak 'n keuse, maak 'n besluit. Enige een kan sy hart oopmaak om te vergewe. Onthou dit. Onthou ook, jy kan iemand vergewe as jy jou hart oopmaak. En dit kom by 'n wil. Geliefde, hoekom moet jy deur soveel pyn, onnodige pyn gaan? Die persoon wat jou seer gemaak het, loop daar buitekant, hy dalk al vergeet van dit. Maar jy sit met daai onvergewensgesindheid. Jy is die een wat beklei. Daarom wil ek vir jou vra, 'n tweede vereiste is, pas medelee aan die persoon toe wat jy moet vergewe. Kan jy onthou daar Matteus 18:27 wat sê, en die heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel en hom losgelaat en hom die skuld kwytgeskel. Jy skuld my nie meer nie. Ek gaan jou loslaat. Kan jy onthou toe hy gesê het, daar in Matteus 18:32-33 wat hy lees, daarop roep sy Heer hom en sê vir hom, hy het nie vergewe nie, jou slegte diensknegt. Al daardie skuld het ek jou kwytgeskel, omdat jy my gesmeek het, jy het mooi gepraat, moes jy nie jou medediensknegt ook maar barmhartig gewees het nie, soos ek aan jou barmhartig gewees het nie. Daarom, onthou, medelee kan geopper word deur die persoon aan wie jy skuldig is. Die persoon wat dalk vir jou seer gemaak het, kan kom en sê, vergewe my asseblief. Kan jy my vergewe? En dan moet jy vergewe. Jesus het jou vergewe. Hemelse Vader het jou vergewe. Onthou ook, medelee kan ook deur jou keuse toegepas word. Jou wil. Jy kry mense wat sê, nooit nie, ek sal hom nie vergewe nie. Dan maak hy die deur ook vir die pynigers om in te kom. 'n derde vereiste wat ek met jou wil deel is, laat die persoon vry wat in die diepte van jou hart vasgevang is. En dis 'n proses, hoor. Dis nie sommer net ek maak jou vry en nou is dit klaar nie. Nee, dit begin nie by jou gedagtewêreld, as jy stil sit, of in die aand as jy in die bed lê, en die seer kom na vore, die Heilige Gees lig daai seer vir jou uit, en jy dink aan die persoon, hoe jy met hom kan veg, en jy hom sal terugkry. Daarom, ek herhaal dit, die derde vereiste, laat die persoon vry wat in die diepte van jou hart vasgevang is. Doen moeite, maak klaar. Matteus 18:27 wat sê, in die 53 vertaling, en die Heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel en hom losgelaat en hom die skuld kwytgeskel. Weet jy, en dit is so asof daai Heer van daai diensknegt, hy het gesien die omstandighede van die diensknegt, hy het gesien die behoeftes van daai diensknegt, die persoon wat jou seer gemaak het. Hoe het hy groot geword? Hoe het sy ma en pa hom hanteer? Is dit nie dalk 'n geval van, hy het in sulke moeilike omstandighede groot geword, dat hy altyd geleer het in die weeshuis, the best survivor is the one who fight for himself. En dis hulle wat seer maak, want hulle loop met seer. En nou wil ek vir jou sê, spreek daai man vry, spreek daai vrou vry. Onthou, die persoon moet vrygestel word van die oortreding wat sy teenoor jou gemaak het. Laat hy gaan, los. Jy is die wenner, nie hy nie. Onthou, hierdie persoon is toegesluit in die tronk van jou hart, totdat jy die tronk oopsluit.
laat hy uit jou hart uit kan gaan. Totdat jy oopmaak, laat hy kan uitgaan. Geliefde, hoe gaan dit met jou gesondheid? Veg jy nog in jou binneste? 'n vierde vereiste waarna ons ook moet kyk by elke oortreding, aanstoot, fout, sonde en wond wat veroorsaak is, kan 'n mens vergewe. En ek wil dit weer herhaal. Matteus 18:27 wat sê, en die heer van daardie diensknegt het innig jammer vir hom gevoel en hom losgelaat en hom kwytgeskel van al die skuld. Geliefde, hy het gesmeek. Matteus 18:32, daarop roep sy Heer om en sê vir hom, jou slegte diensknegt. Hy kon nie sy boetie vergewe nie, maar die Heer het hom vergewe. Al daardie skuld wat ek jou kwytgeskel het, omdat jy my gesmeek het. Matteus 18:35 sê ook, so sal ook ons hemelse Vader aan ons doen, as ons nie elkeen sy broer van harte sy oortreding vergewe nie. Dit gaan ons kos. Dit gaan ons 'n prys kos. En dit gaan ons 'n baie, baie duur prys kos. Daarom, geliefde, vergewe. En ek wil weer vir jou herhaal, elke oortreding wat daai persoon teenoor jou aangegaan het, aanstoot of 'n fout wat hy teenoor jou gemaak het, daai vierde vereistes, die sondes of die wond wat hy aan jou veroorsaak het, vergewe. Maak los. Begin weer. Doen moeite. Want daai persoon loop met iets binne in hom wat veroorsaak dat hy jou seer gemaak het. Daarom kan ek vir jou sê, vergewe elke persoon wat jou doelbewus of per ongeluk seer gemaak het. Vergewe ook elke persoon, hoor mooi wat ek vir jou sê, vergewe ook elke persoon vir elke oortreding wat hy sy begaan het. Vergewe ook elke persoon of 'n groep mense as hulle teen jou onregverdig opgetree het en 'n wond veroorsaak het. Neem die besluit. Dalk het die persoon jou seer gemaak en hy is al oorlede, hy leef nie eers meer nie. Maar jy kan nog nie klaarmaak nie. Geliefde, hy is dood. Hy is weg. Jy kan niks meer aan hom maak nie. Hoekom moet jy vir jou deur soveel pyn en ellende deursit? Is dit die moeite werd? Vergewe die persoon wat jou deur soveel ellende en seer gesit het. En al het hy nog nie kom om verskoning vra nie. Vergewe. Maak los. Jou toekoms is in jou hande. Gaan jy vergewe of gaan jy nie vergewe nie? Vergewe die persoon, al het hy ook nie sy gesindheid teenoor jou verander nie. Vergewe, maak los, laat dit gaan. Vergewe ook die mense, al het hulle nog nie 'n restaurasie ontvang nie, of al is hulle ook nie herstel in die situasie wat hulle ingebring het vir jou nie. Maak los, vergewe. Ek smeek jou vergewe, geliefde. Onthou, vergifnis beteken nie dat jy nou aanvaar of jy veroordeel nou hulle optrede nie. Nee, dis glad nie. Dis 'n posisie wat jy inneem. Hoor mooi wat ek jou sê. Dis 'n posisie wat jy inneem ten opsigte van jou en die lewende God. Moenie
toelaat dat ander mense wat jou seer gemaak het, veroorsaak dat jy mis met die lewende God nie. Dit beteken ook nie dat jy nou die reëls wat neergelê is, dat jy dit nou moet oortree nie. Nee, glad nie. Herstel jou posisie in die lewende God. Herstel jou posisie in die verhouding met die lewende God. Onthou, vergifnis beteken ook nie dat nou is die verhouding daar herstel nie. Nee. Vergewe. Jy sien in die toestand waarin die persoon is, dit kan dalk 'n persoon wees met alkoholiese probleme. Dit kan 'n persoon wees wat regtig, hy het ontsettende groot probleme. Maak los. Dis ook nie nou te wil sê jy moet die vloerlap wees nie. Maak vrede. Ek raai jou aan. Ek bemoedig dit vir jou. Die 5de vereiste wat ek vir jou wil meedeel is, begin om goed te doen aan die persoon of die mense wat jou seer gemaak het. Ek kan nie onthou, ek het nou gesê ook, jy moet nie die vloerlap wees nie, maar jy kan goed doen. Hoekom sê ek dit? Matteus 5, vers 44 tot 45 sê, maar ek sê vir julle, dis Jesus wat hy sê, julle moet julle vyande lief hê. Seën die wat vir julle vervloek. Doen goed aan die wat vir julle haat. En bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemele is. Hoor jy? Jy moet teen jou eie ek, teen jou eie wil ingaan. Ons dien 'n lewende God. Want dis hy wat laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies. En hy laat die reën op die regverdiges en die onregverdiges. So sê Matteus 5, vers 44-45. Kom ons kyk dit 'n bietjie van naderby. Die eerste punt is, jy moet jou vyand lief hê. Hoe kan ek dit lief hê, Here? Dit begin by jou verhouding met jou lewende God. Het jy jou hemelse Vader lief? Koning Jesus, ek noem hom Koning Jesus. Heilige Gees, die drie-enige God, is jy lief vir hom? En as jy lief is vir hom, laat dit oorloop na die ander mense om jou. En ek het nou vir jou die ander geheim genoem. Kyk 'n bietjie na daai persoon wat jou seer gemaak het. Kyk 'n bietjie hoe lyk hy of sy omstandighede. Hoe daai persoon groot geword. Tweede punt wat in daai versie uitstaan is, seën die wat jou vervloek. Geliefde, ek seën jou. Jy het my seer gemaak. Ek seën jou. Ek maak jou los in die naam van Jesus. Ek seën jou. Derde punt wat ek vir jou wil uitnoem uit daai vers uit van Matteus 5 vers 44 tot 45 is, wat sê, doen goed aan die wat jou haat. Doen goed aan hulle. Moenie 'n oog vir 'n oog nie. Moenie 'n wêreldse sisteem toelaat nie. Ja, maar die Ou Testament so. Jesus het gekom toe vervul hy die wet. Moenie 'n oog vir 'n oog nie. As gevolg van my liefde vir u Vader, wil ek goed doen. Dis so ontsettend belangrik. Bid vir die wat jou beledig. Here, ek dra hom op aan u, vaar aan u. Gee die persoon oor vir die lewende God, laat hy met die persoon werk, nie jy nie. Jy weet, ons is nie God nie. En dan ook bid vir die wat jou vervolg. Geliefde,
Hierso het Jesus direk vir ons antwoorde gegee, en ons moet dit volg. Jy weet, dit is soos 'n man en 'n vrou wat baie lief is vir mekaar, en as die man dalk ergens opgeslip het, verkeerd gepraat het, dalk sy vrou beledig het per ongeluk, as gevolg van haar liefde vir hom, gaan sy hom vergewe. Sy gaan dit nie vir die res van haar lewe teen hom hou nie. As gevolg van haar liefde vir hom. En net so ook ek en jy. As gevolg van ons liefde vir die lewende God, wil ons klaarmaak. Ons wil hom tevrede stel. Ons wil met 'n vrymoedigheid, as ons in stilte tyd gaan en ons gesels met hom, en ons deel met hom, dan wil ons dit met 'n, hoe kan ek amper sê, 'n goeie gemoed doen. Ek wil nie hier in my agterkop weet, ek is nou so skuldig nie. Nee, maak klaar. Ek smeek jou. En ek wil met jou laaste versie deel, in Efesiërs 4 vers 32, wat sê, maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar, soos God ook in Christus julle vergewe het. Moenie die vloerlap wees nie. Jy het nie nodig om 'n vloerlap te wees nie. Jy weet, en soos wat 'n mens se verhouding met die lewende God groei, dan gee hy vir jou die selfvertroue om daai persoon, as jy weer met hom of haar in aanraking kom, om beter te hanteer. En jy laat toe dat die lewende God deur jou werk, in die vorm van die Heilige Gees. Geliefde, die Heilige Gees, ek sê altyd, is so 'n fantastiese mooi gees, is 'n gees van liefde. En hy openbaar altyd die liefde van ons hemelse Vader. Vader stort sy liefde so deur hom uit in ons harte in. Koning Jesus veral aan die regterkant van Vader sit, en sê, Vader, kom ons stuur liefde. Heilige Gees is nou daar by hulle op aarde, die helper, die trooster, en kom ons stort die goddelike liefde oor hulle uit, via die Heilige Gees. En die woord sê ook, die Heilige Gees weet wat gaan binne in elkeen van ons. Wat gaan in jou gedagtes aan, kan ek vra? Dis my altyd so mooi. Ons dink altyd ons gedagtes is net ons eie. Intussen weet hy presies wat gaan in ons koppe aan. Hy weet wat gaan in ons harte aan. Hy weet wanneer ons beklei. Hy weet dit maar te goed. Daarom, ek het nou vandag met jou gedeel hierdie woord weer, hierdie 5 punte wat ek vir jou opgenoem het, waarna ons moet kyk. Hierdie vereistes, hierdie 5 vereistes, as ek dalk weer net so vinnig vir jou kan herhaal, voordat ons afsluit. Die eerste vereiste is, berei jou hart voor om te vergewe. Doen moeite, jy wil vergewe. Die tweede vereiste is, wat hy van ons verwag is, pas medelee toe aan die persoon wat jy moet vergewe. Die empatie, moenie net hard wees nie. Jy weet nie sy omstandighede nie. Die derde vereiste is, laat die persoon vry wat in die dieptes van jou hart vasgevang is. Moenie laat daar seer heers nie. Moenie laat daar oorlog in jou hart wees nie. Sê eerder, Here, help my dat ek dit uit my liggaam uit kon kry. Kom Heilige Gees, vul hierdie leegte binne in my hart met die liefde van ons hemelse Vader. Dit is so ontsettend belangrik. Die vierde vereiste wat ek vir jou wil herhaal is, begin om elke oortreding, elke aanstoot, elke fout, elke sonde en wond wat veroorsaak is, begin om dit te vergewe. Elke situasie, Heilige Gees is fantasties, hy kom en herinner jou, dan wys hy, vat jy jou terug. Kan jy onthou op skool, was daai juffrou gewees wat jou so seer gemaak, wat jou so verneder het, of het was dalk hier so klaar op skool, dalk is jy op universiteit, dalk is dit daai professor wat jou te nagekom het, dalk is dit 'n groep kinders,
jong mense wat jou aangevat het, jy dien die Here en toe sê hulle jou sleg omdat jy nou die Here dien, en dit het jou seer gemaak. Daai situasie dalk is dit jou ma of jou pa wat gekom het en net vir jou gesê het, luister, jy verdien nie om my kind te wees nie. Spreek dit vry, maak vry. Daarom ook, die 5de punt, die 5de vereiste wat ek vir jou kan noem voor ons afsluit is, begin om goed te doen aan die persoon of die mense wat jou seer gemaak het. Begin net bietjie die wang te draai, soos hulle sê. As die hou kom is goed. Heilige Gees kom en hy tree in en hy tree vir jou in en hy help jou en hy beskerm jou. Jy weet wanneer jy weer 'n aanslag kry en jy hanteer dit beter, dan lig dit jou in jou geestelike autoriteit. Geliefde, en jy kom as 'n oorwinnaar daardeur. Dalk luister jy nou vir die eerste keer, jy is so welkom. Wil jy nie maar jou hart vir die Here gee nie? Dit sal my asseblief. Sê agter my aan. Here Jesus, ek kom nou vandag na U toe. Ek bely dat ek 'n sondaar is. Ek vra U vergewe my asseblief al my sondes, my verkeerde goed, Here. Ek gee my hart vir U oor, Here. Ek nooi U nou, kom woon in my hart. Ek maak U koning van my hart. Wees in beheer van my denke, Here. Dankie, Here, dat U binne in my hart woon. Kom, Heilige Gees, lei my. Ek vra dit, Vader, in die naam van Jesus. Amen en amen. Sy geliefde, baie dankie dat ons saam kon kuier en ek spreek die seën van die Here oor jou uit. En as jy nou jou hart vir die Here gegee het, raak betrokke by 'n kerk. En as jy dalk hier in Kroonstad is, dis waar ek woon, Shalom Kroonstad, kom drink 'n koppie koffie. Jy's baie welkom, hoor. En ek seën jou nou in die naam van Jesus. Mag jy 'n geseënde tyd hê wat voorlê. Mag die Here jou oorvloedig seën nou in hierdie tyd, hierdie week wat voorlê. Dankie, Vader. Dankie dat hierdie luisteraars nou ingeskakel het. Ons eer U. En geliefde, ons praat weer volgende week. Dan praat ons oor die 3de sessie. Ek het nou vandag sessie nommer 2 met jou gepraat. Kom ons praat weer volgende week. Seën vir jou. In Jesus se naam. Praat weer. Holy Spirit, You are the light that comforts me through day and night. Holy Spirit, show me the way when I should carry on, when I should stay. You are the Father, You are the Son, You are the Spirit, You're the Holy One. You are the Holy Trinity. I live through You, oh Lord. You live in me, and You lift me up, and You give me strength, to live my life, right through to the end. You are the Father, You are the Son, You are the Spirit, You're the Holy One. You are the Holy Trinity. I live through You, and You live in me. You are the Father, You are the Son, You are the Spirit, You're the Holy One. You are the Holy Trinity.
infinity. I live through you, and you live in me.